1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Goeienaand, Beertjie. Dis tyd vir Beertjie om te gaan slaap. Mamma Beer maak die storieboek toe. Sy soen vir Beertjie goeienaand. Toe hardloop Beertjie na sy groot, mollige, wollerige pa. Papa Beer lig die beertjie hoog op sy skouers. Nou gaan Beertjie bed toe ry. Papa gaan hom abba. Lekker. Koes vir die kusyn, roep mamma. Net betyds en daar gaan hulle by die knus slaapkamertjie in. Piep! Die beetjie sug toe Papa Beer gaan sit. Nou in die bed met jou, sê hy. Hy wag vir Beertjie om af te klim. Beertjie beweeg nie. Hy sit bo op sy pa se skouers en lag stilletjies. Papa Beer wag. Hy gee 'n lang gaap. Val Papa Beer aan die slaap? Nee. Skielik maak hy weer sy oë oop. "Haai, ek het seker gedroom," sê Papa Beer en maak asof hy wakker word. Maar wat gaan nou aan? Daar is geen wollerige koppie op die kussing nie. Waar kan Beertjie wees? Papa Beer kyk onder die kussing. Daar is niks. Dit lyk nie asof hy voel hoe iets oor sy oor kielie nie. Aha! Hy voel iets onder die kombers. Papa Beer tik op die bult in die kombers. Maar dit piep nie en dit roer nie. Kan dit Beertjie wees? Haai, dis die teddybeer en die blou hasie. Hulle wag vir Beertjie om te kom slaap. Mamma, daardie stoute beertjie kruip weg, sê Papa Beer en knipoog vir Mamma Beer. Miskien lê hy onder die stoof, sê Mamma Beer, wat altyd van 'n grap hou. Pang, pang. Papa Beer laat rammel die potte en panne op die stoof. Beertjie, ek kom jou uithaal, brul hy. Papa Beer voel onder die stoof. Hy raak aan iets sag en wollerigs. Is dit Beertjie? Nee. Dis maar net Papa Beer se ou handskoen. Hoog bo op Papa Beer se rug druk Beertjie sy bek met sy pote toe, maar nie betyds nie. Ek het daardie beertjie hoor lag, sê Papa Beer. Waar kan hy tog wegkruip? Staan hy dalk voor die huis? Ek sal die knop saggies draai en die voordeur vinnig oopmaak. Nee, daar is nie beere buite nie. Net 'n klomp vet hasies wat blaarslaai in die tuin knabbel. Voetsek, snork Papa Beer. Iets kruip in die houtkis weg, fluister Mamma Beer. Loop op jou tone soontoe, dan vang jy dalk 'n beertjie. Piep. Dit was maar net 'n muis. Papa Beer klim op 'n stoel en kyk bo op die kas. Eina! Beertjie se kop het in die plafon gestamp. Wie het eina gesê? Vra Papa Beer. Mamma, het jy eina gesê? Nee, ek nie, glimlag Mamma Beer. Nou waar kruip daardie stoute beertjie weg? Hy sal mos nie weghardloop nie. Nie 'n beertjie wat altyd lus voel vir sjokoladekoek nie. En toe hy dit sê, sny Papa Beer vir homself 'n groot stuk sjokoladekoek reg onder Beertjie se neus. Skielik voel Beertjie honger, maar net toe steek Papa Beer reg voor die lang spieël vas. Liewe land, daar sit die vaabond, brul die groot beer. Papa Beer kon my nie kry nie, piep Beertjie en steek sy poot met die sjokoladekoek uit. Lekker. Beertjie gly by Papa se skouers af en gaan staan langs mamma op die rusbank. Was dit nou nie 'n goeie wegkruipplek nie, mamma? Niemand kon my daarbo kry nie. Maar ek het jou nou gekry, sê Papa Beer. Beertjie spartel in sy pa se sterk arms, heel pad bed toe. Het Papa regtig gedink ek is weg? Vra Beertjie. Papa Beer lag maar net en knipoog. Fluit, fluit, my storie is uit.